Goeiemôre julle. Welkom vanmiddag terug by Hexen. So ek wil 'n bietjie vir julle iets interessants wys. Hierdie agter my wat julle daar kan sien. Dit is sitrusbome. Julle sal sien daar lê 'n klompie materiaal op die grond en die ander ry staan nog 100%. Nou wat hier gebeur het is, daar kan julle sien is die stompie. So hierdie bome is wat ons noem stagger geplant toe hulle klein was. So hulle is een links, een regs, een links, een regs, een links, een regs geplant op die ry. En so kry jy dan vinniger produksie, meer produksie per hektaar deur meer bome te hê. Maar op 'n stadium begin hierdie bome met mekaar kompeteer omdat hulle te naby aan mekaar is. Maar dit was die method of the madness van die begin af. So hier kan julle sien is ons nou op daai stadium waar hierdie ouetjies begin nou kompeteer. So iemand moet waai. En dit is nou soos in hierdie geval hierdie ry. So hierdie ry, soos julle kan sien, is afgesny en daar agter gaan julle sien as julle ver kyk, loop die Tomcat chipper. So hy is nou besig om al hierdie materiaal te chip sodat hulle uit die ry uit kan kom en die manne kan spuit. Nou ek gaan iets anders vir julle wys. So hierdie is die, ek wil sê, die maklike gedeelte. Hier is ons nou 'n ander puzzle wat ons mee sit, wat ons nog nie voor 'n antwoord het nie. Kom ek wys vir julle. Die probleem is nie daai materiaal nie. Daar is 'n chipper vir dit. En die Tomcat eet hom voor middagete. Die probleem is daai ouetjie wat daar lê. En dan gaan jy nou wys wat is die probleem met hom. So hier kan julle sien, hier lê die wortel. Die stompie met die wortel wat uitgehaal is. So die probleem is sy shape, né? Nee. Hy kyk na alle kante toe, so hy wil nie in 'n gat in soos 'n chipper se hopper nie. En die probleem ook is hy's vol grond en klippe en goed wat chipper se lemme nie wil hê nie. Jy kan nie materiaal in 'n chipper gooi wat vuil is nie, want dan gaan hy jou lemme opeet en chip en breek en dit kan 'n duur oefening raak. Maar dis niks. Kyk bietjie hier agter. Kom ek vat julle so. Dan kyk julle. So hier agter my, as julle so kyk. Hier agter my lê 'n 100 hektaar se stompies. Né? So dink nou by jouself, 833 bome per hektaar maal 100 hektaar. En al hierdie stompies wat hier lê en wortels wat hier lê, het 'n boom gehad en daai boom is deur hierdie einste Tomcat chipper. As julle bietjie hier kyk, gaan julle sien. Broer, hier is 'n probleem. Nou kyk, ek praat van, ek het hierdie hoop gemeet, min of meer getree, 150 meter die kant toe, omtrent so 40, 50 meter die kant toe. En hy staan omtrent 2 meter hoog. So dit sien jy nie elke dag nie. Maar ja, ek wil julle 'n bietjie wys. Ek hoop julle het dit geniet. Lekker middag vir julle verder. Groete. Bye bye.